Goeiemôre. Is Dinsdagoggend. Ek sit hier aan die ander kant van die dammetjie. Die lapa wat ek vroeër gebruik het in een van my video's is nou net in daai rigting. So, maar ja, ek het gisteraand ook gedink, alright, kom ek vertel julle 'n bietjie van die tipe beroepe wat ek nou al in die laaste tyd raak geloop het by die kampterreine. En ook die tipe mens, en wat ek bedoel by tipe mens, julle nou verstaan, wat hier kamp. En om hierdie goeders te onthou, is daar iets wat ek vergeet het om julle te sê. Ek het altyd 'n kampdagboekie, wat ek hou om interessante stories in neer te skryf, interessante mense wat ek ontmoet het, net 'n nota daarvan te maak, en ek het so 'n bietjie teruggegaan op van daardie notas, en gaan kyk, en ek wil graag 'n paar van dit met jou deel. Kom ons praat eers oor die tipe beroepe wat ek nou al raak geloop het hier by die kampterreine, en jy moet maar net weet, daar is 'n hele gemeenskap van mense wat hierdie tipe werk doen, of kamp en werk. So dit is 'n baie gesogte ding, en as jy dit kan doen en dit kan regkry, dan is dit regtig 'n baie groot voorreg. Uit die aard van die saak is dit sagteware ontwikkelaars, mense soos myself wat sagteware skryf ensovoorts. Solank jy internetkonneksies het, dan kan jy dit doen, en gewoonlik op 'n IT vlak is jy darm toegerus of slim genoeg om sekere goeders vir jou moontlik te maak en makliker te maak in terme van internetkonneksies. Is altyd nie maklik nie, maar soos julle weet, ek in hierdie laaste 7 of 8 dae nog redelike uitdagings gehad. Die ander tipe beroep wat baie geskik is vir dit, is data-analiste. Ek het nou al mense raak geloop, spesifiek in een van die kampe in Warmbad omgewing, waar die ou klomp data getrek het, en dan vat hy 'n week of 2 en hy kom sit by 'n karavaan en hy verwerk dit, en hy doen whatever hy moet doen en gee sy verslae uit. So hy het nie konstant sekerlik internet nodig nie, doen data-analises en hy gee verslae vir besighede. Ek het ook al webdesigners ontmoet. Nou ja, daar het jy sekerlik voltyds internet nodig, maar mense wat sit en internetbladsye ontwikkel vir besighede ensovoorts, en dit dan net deploy. So ek het daai tipe mense nou al ontmoet, baie interessant. Gewoonlik 'n man en vrou wat saam kamp en dit dan as 'n beroep doen. Ek het ook online marketing mense ontmoet, mense wat 'n online store het, of online stores vir ander besighede bou, en dit dan namens hulle bedryf en bemark. Dis alles elektroniese bemarking, so dit is ook 'n baie goeie opsie om te doen. Die ander interessante een wat ek ontmoet het, was mense wat online klasse gee. Die man en vrou spesifiek is ten volle toegerus, hulle het hulle rekenaars daar, en dan het hulle hierdie nuwe, ek weet nie presies wat noem jy dit nie, hierdie oorhose projektors wat jy op 'n stuk papier kan skryf, of op 'n blad kan skryf, en dan volg die leerlinge jou op daardie manier. So ek het al hierdie tipe mense het ek nou al ontmoet en hierdie beroepe beleef, en die beste van alles is, jy weet nooit van mekaar nie, totdat jy byvoorbeeld in die swembad kom en iemand vra vir jou, wat doen jy, en nee, ek doen dit, of jy sien later 'n ou werk al 2 of 3 weke in die kamp, en dan ontmoet jy hom as 'n buurman. En dan kom jy agter, maar hoor jy so, ons is eintlik in dieselfde omstandighede waar hy ook maar sit en werk. So al hierdie mense doen dit suksesvol. Ek het van hulle nou al 2 of 3 keer in my lewe raak geloop, en hulle hou aan daarmee. So dis 'n baie gesogte tipe omgewing waar mense graag in werk, juis omdat dit so lekker is. Nou kom ons praat ook oor 'n bietjie die tipe kampers wat jy kry, en ek praat daarvan in terme van
langstaankampers. Nou, 'n langstaankamper word geklassifiseer blykbaar as enige iemand wat ten minste 'n maand staan. So ek neem aan, ek wat nou 31 dae pakket gevat het om te kom kamp, staan ook onder 'n langstaankamper. So kom ons begin sommer by my. So ek is 'n aan en af langstaankamper. Dit is hoe ek bekend staan in die kampwêreld. En veral waar ek nou kamp, sê die ouens ook almal, ja nee, die ou kamp net vir 'n maand en dan sit 'n veel vir hom en dan loop hy. En dan kom hy maar weer terug as hy lus is. Maar dis maar spottenderwys hoe die ouens dit sê. Maar ja, jy vat gereelde breuke deur die jaar en dan fokus jy 'n bietjie op baie spesifieke take en beroepe of projekte ensovoorts. Dit werk veral vir my baie goed. Ek kan wegbreek van die daaglikse geraas om 'n ou en jy kan kom absoluut fokus op iets en iets klaarmaak. So dit is uit vrye wil wat 'n ou dit doen en jy doen dit omdat dit vir jou lekker is en jy dit kan doen. So dit is 'n aan en af langstaan tipe kamper, ten minste 'n maand op 'n slag. Dan kry jy die ander ou wat, en dit is belangrik om te verstaan, uit vrye keuse het hy besluit om either sy eiendom te verkoop en 'n karavaan te kry en permanente kamp. Nou hierdie ouens kamp vir tot 7 tot 8 jaar van wat ek nou raak geloop het nou al vir 10 jaar wat hulle dit doen. So hulle sal tipies kamp vir 2 of 3 maande op een plek en dan pak hulle op, dan trek hulle agter die somer aan en gaan na die volgende kampplek toe. En so het hulle nou maar hulle eie vriendekringe wat op 'n manier doen hulle besprekings en dan kamp hulle vir 2 of 3 maande saam met hierdie mense en dan breek die party weer op en dan gaan almal hulle eie pad en dan eventueel kom hulle maar weer by mekaar in kamp. So hierdie tipe mense, ek het nou juis met my buurman gesit en gesels gistermiddag laat. Hulle is nou hier vir 'n maand en dan pak hulle op, dan gaan hulle warmbad gedeelte toe vir 'n maand en dan gaan hulle skotbidde toe vir 3 maande. So dit is die tipe langstaankampers, die ouens wat dit doen uit absolute vrye wil. Hulle beweeg rond en hulle is ongelooflik toegerus. Dit is net ongelooflik om te sien hoe hulle dit doen, hoe minimalisties 'n mens eintlik kan leef en hoe lekker dit vir jou nog steeds kan wees en hoe hulle dit geniet. Die derde tipe kamper is ongelukkig ook maar die ou wat die lewe het maar sy draaie geloop met hom en het sy dit 'n finansiële besluit was wat skeef geloop het of iets dergeliks. Dit maak nie saak wat dit is nie. Sy omstandighede is van so 'n aard dat hy nie 'n keuse het as om te kon kamp nie. Nou, 'n maand kamp hier vir 'n pensionaris is so ongeveer, as ek kan reg onthou, is 2.000 of 3.000 rand 'n dag, wat werk so 2.500, 3.000 rand 'n dag, wat werk so gemiddeld van 110, 120 rand 'n dag. Dit is nou spesifiek by die Voetepadskloof. Nou as jy daai koste in ag neem en jy verstaan dat jy het al die geriewe, jy het relatief baie goeie veiligheid, jy het krag en water, alles is ingesluit, dan is dit 'n absolute voorreg om so te kan staan. En dit is hoekom baie van hierdie mense wat dan in die situasie ingedruk is, op hierdie tipe manier leef. So hulle sal permanent staan vir 7 of 8 maande, totdat dit hoogseisoen word, dan sal hulle dalk oppak en trek iewers heen goedkoper en dan sal hulle weer terugkom. Nou, baie van hierdie kampers is ook hooggeskoolde mense. Ons moet dit glad nie onderskat nie. Hier's mense wat baie ver geleerd is, wat ongelukkig ook in hierdie omstandighede is, en natuurlik ook ambagsmanne wat hulle self dan beskikbaar maak om bietjie werk te doen by die kampterrein self. Hulle sal loodgieters wees en hulle sal loodgieterswerk doen. En daarvoor kry hulle betaling of hulle kry afslag of party van hulle staan verniet. So ek het nou al van hierdie mense ontmoet by van die kampplekke, veral in Warmbad omgewing waar ek so 'n paar maande terug gekamp het, wat
'n tent opslaan spesifiek net vir sy garage. En as jy nou daar ingaan, dan is daar al sy toerusting. Hy het, name it, elke tweede ding is daar wat hy nodig het. En hy kan volwaardig sy beroep uitleef, dit wat hy gedoen het sy hele lewe lank, kan hy dan toepas en nog steeds aangaan met dit en dit betaal ten minste sy verblyf tot 'n groot mate vir hom. So, het is baie interessant. So dit is die goedjies wat ek vanoggend graag met jou wou deel. Nou ja, ons het nou so min of meer aan die einde gekom van die werkgedeelte van werk en kamp. Ek het vir jou 'n klomp goed gegee en gedeel oor wat ek dink werk en wat in my situasie gewerk het en nog steeds doen. So ek het nou nog so bietjie 2,5 paar, ja, seker omtrent nog so 2,5 weke oor van die lewe wat ek nou al reeds met julle gedeel het. So, maar ek gaan nie ophou nie, ek gaan nog steeds vir jou vertel van kamp, daar's 'n hele paar ander interessanthede wat ek graag ook met jou wil deel. So, al wat nou tot einde kom is basies net die werkgedeelte, wat ek hopelik dink, of hoop jy kan dieselfde sien en hoe lekker dit is en gemaklik jy dit eintlik kan doen en dit ook self dan in jou lewe toepas. So, baie dankie dat jy saam met my gekuier het op die werkgedeelte van kamp en werk en ek deel graag volgende video met julle oor die kamplewe homself. Geniet jou dag.